En al wat sy toe kon uitkry is, dis enorm. Ek's 'n baie gemaklike kamper en as my posisie as rockstar hou ek nie van hande werk nie. Dis hoekom ek vir my troep gekry het om hierdie pragtige trailer vir ons op te slaan. Troep, rapporteer asseblief. Nou, dis jy. En wat sê jy al as jy 'n rockstar? Hier in Suid-Afrika. Ja, dis ek en Dozie en ja. Okay, nou praat, wat moet ek doen? Maar trek vir ons hierdie tent oop. Een man kan dit blykbaar doen. Een regte man kan dit blykbaar doen. Bring hom. Bring hom. En dan bring die bakkies raak. Gee alles, gee alles. Jo. Ja. Maak vir ons hierdie grondseiltjie mooi lekker plat. Dis hoe jy kamp. Met 'n troep. Volgende. Rits vir my hierdie sluitertjie oop asseblief, my Opella. Oulike gespes wat hulle daar het om die tent mooi skoon weg te steek aan die kante. Maar nou, hierdie is interessant. As jy hierdie deur oopmaak, is die trappe in. Aha, jy sien. Okay. So as jy nou jou Vrydag aand brandewyn beroer te kry, ja, dan hoef jy nou nie met 'n leer te klim nie. Jy kan op die trappe klim soos 'n met 'n man wat hospitaal toe gaan en sy bed is groter as 'n dubbelbed. Jy kan, as jy nou kinders maak eendag, kan jy jou huidige vrou en jou kind binne slaap. En jy hoef ook nie oor die spul te klim om te gaan piep nie, jy kom agteruit. Presies. En hier het ons natuurlik laaie. Wat 'n verversingkie sal jy in die laai bere? Ag, effies, brandewyn. Meyer, hier binne is 'n yskas. Natuurlik die heel belangrikste deel van kamp. Wys bietjie daar vir die mense. Hansa. Weer 'n liggie wat jy kan sien wat aangaan. Hulle het bietjie gedink hierdie mense, nee, nee, vooruit. En dan hierdie is dan nou vir jou soos jou appelsappies en ligte verversings. Ligte verversings. Ja. Ja, gimmerbier. Sien jy dit kies. 90 liter yskas, nee. Lyk soos 'n National Luna, goeie kwaliteit. Hy gaan nou. Meyer, verduidelik vir my wat is hier binne in? Hier waar Survivor wildebeeste staan. Nee, maar jy is 'n rockstar. Deel net goedertjies uit. O, daar sou is my vir jou glase en jou borde. En hierdie is 'n broodplank waarop jy suurlemoentjies vir jou gin kan sny. Ja, as 'n mens nou sal gin drink. Byvoorbeeld. Heilwyn. Ja. Wat is die? Dis 'n show power. Ja, show power. En wat is dit? Hulle noem dit in Engels show power, maar dan is my Engels op. En hierso is dit. Druk 'n bietjie jou vinger daarin. Nee, wat ek sê kan. Lekker stoorspasie is jy nou, of dis waar jy skoonmaak ry is hy saam gaan of tentpenne of so iets. Net maar 'n klein skoonmaakie. Ja, sê. Ja. Nou moet jy mooi dink. So sure. Ja. Ek hier boos op dan plek vir wat sit die mense nou hier. Wel, dit lyk meer soos 'n stoel. Ek moet sê net 'n helm kry. Hoor jy in die McGafter hierso, wat doen dit? Hierdie is die beste van alles, nê. Dis nou as jy by die kampplek is en jy op 'n Vrydag aand bietjie gevat het en jy vergeet waar jou trailer is. Dan gaan hy aan in die donker en hy het 'n groen liggie wat as jy hom sleep aan plaai jou nie in die ryk nie, maar jy weet ten minste jou waar is nog agter jou voertuig aangehaak. Fantasties en hierdie, ek weet nie baie van hierdie goedie, maar hierdie is 'n briek, nê. Dis 'n remstelsel, Meyer, in Afrikaans. Ja. Ja. En hierdie is 'n velling. 'n Velling. Ja. Ja, laat ons bietjie suiwer praat. Ek sê hierdie is dan nou seker maar jou drankkabinet. Plek waar jy botteltjies kan pak en sulke goed as ek sien hy seël. Dis belangrik. Meyer, gaan jy vir ons 'n vuurtjie maak? Ek kan ons se klaar hier mee. Wat moet nog gedoen word? Wat is in die boks? Nog 'n bietjie. Dan dis so vlak dan ek weet nie wat om te sê nie. Wat kom daarin? Meyer, as hierdie baardolie ding nie vir jou uitwerk nie, sou jy 'n baie goeie blou kraag werker maak. Jy het fantasties goed gedraaf hier om hierdie ding op te sal. Maar kom sit jy 'n bietjie. Jy lyk vir my moeg. Ek is erg beswaar met jou. Erg beswaar. Van al julle op jou gat sit en jy so dik geword het. Okay.
Indien jy hierdie Spog Willebees Survivor Boswal wil wen ter waarde van R127,000, sal jy moet inteken vir 12 maande of meer vir die Wild en Jag tydskrif. Stuur dan vir ons 'n SMS met die woord Willebees gevolg deur jou naam en e-posadres na 34954 en ons sal vir jou terugskakel. SMS'e is R1.50.